Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Hier volg die middaguitgawe van die Spot se 1 minuut nuusbulletin op Donderdag 23 Februarie 2023. Terriomix, die maatskappy waaronder die diamanthandelaar Louis Liebenberg handel dryf, is vandag in die Hooggeregshof in Mahikeng onder voorlopige likwidasie geplaas. Die aansoek om Terriomix te likwideer is in Mahikeng gebring omdat 'n plaas in die provinsie aangegee word as maatskappy adres. 'N Man is vermoor en 'n 10-jarige kind is Woensdag buite Laerskool Loutersvil in KwaZulu-Natal geskiet. Veiligheidspersoneel het die man dood agter die stuur van 'n Toyota Hilux bakkie gevind na hulle deur die gemeenskap ontbied is. Zelensie Mavavi, hoofsekretaris van SAFTU, het bevestig dat die Suid-Afrikaanse Federasie van Vakbonde 'n saak by die polisie teen Andre de Ruyter gaan aanmeld vir die nalatiging om 'n misdaad aan te meld. Die polisie in Noordwes het bevestig dat 'n leeuwwyfie woensdagoggend om 8:00 ontsnap het terwyl sy in 'n houer agter op 'n bakkie naby Stella vervoer is. Limpopo, Mpumalanga en KwaZulu-Natal gaan waarskynlik die impak van tropiese storm Freddy hierdie naweek ervaar. Die geskorste Bati teens te Tooi beplan om 'n hersieningsaansoek te bring in die Hooggeregshof teen sy skuldigbevinding aan rasisme by die Universiteit Stellenbosch. Die volgende 1 minuut nuusbulletin sal môreoggend net voor 6:00 gepubliseer word. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.